Baie welkom aan almal vanmôre. Al die pensionarisse wat nou hier is, SASSA mense, omtrent al wanneer as julle hier kry. Ek meer gereeld kom asseblief. Dit is nie so erg nie. Dit is baie interessante goed wat ons behandel. As julle kan kyk op die blaadjie, dit is die antichris deel 2. Almal het al gehoor van die antichris. En bitter min mense weet op hoeveel vlakke die antichris eintlik funksioneer. En ons gaan aan vanmôre, nou gaan ons bietjie oor na Bertha Dat, 'n klompie boodskappe oor die antichris wat versamel is, met 'n voorwoord, so 'n boekie wat lank terug uitgegee is, seker nou al 12-15 jaar gelede. En ons lees die voorwoord. In 'n openbaring in 1871 ontvang deur Gottfried Mayenhofer, dis 'n Duitser, spreek die meester die volgende: die eintlike antichris is die algemeen heersende sug na heel ander dinge as wat my leer predik. Dit is die heersende neiging van soveel mense van wie net die kop werk en die hart tot swye gebring is. Verstandsmense. Dus moet u die kop of die berekende verstand as antichris beskou, as geestelike beginsel, wat al lank op die aarde huishou en met verleidelike argumente aan die mense wil verklaar dat dit net dit wat die verstand kan bevat, waar is. Meer kon die mense in die 19de eeu nog nie inneem. In ons dae egter, dit is nou toe Mayenhofer geskryf het, in ons dae egter word nou deur die meester aan Bertha Dat duidelik gemaak, dat daar ook 'n persoonlike wêreldse maghebber as antichris sal optree. Nou hierdie boodskappe van haar het begin in 1934, soos minder as 100 jaar gelede, en het het aangegaan tot 1965. As antichris sal optree waar hy beloof aan die mense om die lewensstandaard terug te gee, wat deur die groot natuurkatastrofe verlore geraak het. Alle volke sal hom toejuig en die meeste mense kies hom as Heer en Meester, aangesien hy hulle wense skynbaar vervul. Nou net om terug te kom, wat is hierdie katastrofe? Ek het nou dit in die vorige lesing gesê, ek herhaal dit. Ons is nou op die tydskaal waar die volgende voor ons lê. 'n algehele wêreldoorlog, maar terselfdertyd 'n verskriklike burgeroorlog in Suid-Afrika, waar Vader die uitkoms wat hulle dink hulle gaan regkry, nie gaan regkry nie. En direk daarna sal hierdie oorlog gestop word deur 'n kataklisme wat uit die hemele kom. Dit sal 'n groot ster wees wat verbygaan, maar wat so 'n groot verwoesting op die aarde sal aanrig. Hy sal nie teen die aarde stamp nie, maar sal 'n geweldige verwoesting aanrig. Jy kan gaan lees in Openbaring die fisiese dinge, al die rotse wat gaan val en meteoriete en die water ensovoorts. Maar al hierdie dinge is nou al reeds in die geestelike besig om te gebeur. En hierdie katastrofe sal dan die aarde totaal en al verander. Soos wat jy vandag die aarde sien, sal hy in oomblikke, ek dink die woord praat van in 1 uur, sal Babylon verwoes word. Sal dit heeltemal anders te wees, daar sal geen tegnologiese goed meer bestaan nie. Geen karre gaan loop nie, want dan gaan die brandstof wees nie. Geen krag gaan daar wees nie, want geen kragstasies gaan meer werk nie. Alles is terug na die basiese dinge toe. En dit is dan direk na hierdie tyd, wanneer die antichris, wat dan die laaste verpersoonliking van Satan, Lucifer, in 'n menseliggaam is, wanneer hy gaan begin optree. En dis wat hierdie woord van praat. Almal wat die wêreld liefhet, sal hulle geloof in Yeshua Messia of Jesus Christus, soos die mense in die kerk hom ken, opgee en hulle siele in die verderf stort. Maar die wat Yeshua aanvaar, sal aan hom trou bly, selfs as hulle bedreig word, want die meester self sal met hom stry, sodat hulle die oorwinning sal behaal. Nou het ons daarom in die laaste tye meer inligting. Hoe sal die meester self met hom stry?
gaan Yeshua nou hier op aarde as 'n mens rondloop en gaan hy nou stry of veg teen die antichris? Nee. As jy sy verlossingsplan ken, dan weet jy, hy rig sy bruid op. Sy bruid is sy volk en gaan bestaan uit mans en vrouens, manlik en vroulik. En daar sal seker nog jong mense ook by wees. En hulle sal een wording met Yeshua bereik het in hierdie tyd. Dit beteken Yeshua, Jesus Christus, sal op die aarde teenwoordig wees in hierdie mense. En die voltallige syfer is 144.000. En so sal hierdie mens, hierdie geestesmens, hierdie bruid, sal dan teen hierdie antichris staan. Maar nie met hulle krag nie, maar met Vader Yeshua se krag. En dit is die strewe wat almal wat al lank is op hierdie plaas, het hierdie strewe. Wat Yeshua soek met hulle hele hart, siel en verstaan, wil deel word van hierdie bruid. En dit is hoekom ons hierdie plek bedryf. Dis hoekom ons julle inbring, dis hoekom elke mens 'n kans kry om hier blootgestel te word aan kennis wat jy nêrens in hierdie land se kerke sal kry nie. En ek wil vir jou ook sê, bitter min ergens in die wêreld sal jy dit kry. En daarom is mense miskien kwaad, hulle kom hier in, hulle wil sommer die volgende dag aanhou werk, of hulle wil 'n nuwe werk vat. Ons het 'n ander opdrag gekry. Ek moet my opdragte gehoorsaam. En dit is dat jy 'n maand lank blootgestel moet word aan hierdie kos. En as jy dit daarna verwerp, gee ek 'n fluiter om wat jy dan doen. Dan sal Vader se Gees met jou werk, het sy jou nader trek, of jou hier by hierdie hek uitdryf. Dit is nie my werk verder. My werk is net om vir jou te sê, daar is een in wie jy jou vertroue moet sit. En hy is Jesus Christus, of soos ons die Hebreëse naam het, Yeshua, die gesalfde, of die Messias, of Messia. Dit is eintlik beter uitspraak. En as jy hom dan nou nie hier wil aanvaar nie, dan is dit jou eie saak, wanneer hierdie goed wat ek jou nou sopas gewaarsku het kom, wanneer jy gaan rondhardloop in 'n verskriklike verwarring. Ons sal nie verward wees nie. Hierdie dinge wat nou gebeur, wetgewing op wetgewing wat hulle nou uitbring, om ons grond te vat, om ons almal die blankes werkloos te maak. Hierdie is als 'n plan van die antichris, wat nou nog nie in fisiese persoon daar is nie, maar die antichris bestel is reeds in plek. En ek het julle gister verduidelik hoe haat hy die saad van die boervolk. Hoe haat hy hulle wat 'n apart gesinde instelling en 'n gesteldheid en 'n gees het, wat nie wil meng met die wêreld nie, wat nie wil meng met hulle godsdienste nie, wat nie wil meng met ander rasse nie. Hy haat ons, want sy volgelinge is sy hoofplan om 'n koffiekleurige nasie op die wêreld te bring en te laat werk as slawe vir hom. En sy een groot probleem is dat 'n regdenkende wit man is niemand se slaaf. En 'n regdenkende wit man en 'n regsdenkende wit man aanvaar nie hierdie slawerny wat oor jou gebring word nie. Jy staan dit te. Natuurlik moet ons binne die wetgewing bly, anders te sluit hulle ou toe, en dan wat is jy dan werd? Niks. Maar in hierdie tyd sal ons moet wakker loop, en Yeshua het vir ons baie goeie beskermingsreëls gegee. Hy het beloftes gegee, en een wat ek gister vergeet het om te sê, toe ek praat oor die plase wat nou gevat word, het hy beloof in een van die profesieë, en ek hoop julle wat luister en wat hier sit, gaan soek dit vir my, ek weet nie waar dit is nie, ek dink dit is in Louis se boeke, Christine se boeke, het hy iewers gesê, niemand wie hulle plaas aan my oorhandig nie, in hulle harte, en dan doen wat ek sê op daardie plaas nie, hoef enigstens bekommerd te wees nie, want geen swart regering, laat ek dit nou maar so mooi stel vanmôre, geen barbare regering sal die koning van die hemele se plaas vat nie. Amen. Al wat jy moet sorg, is dat jy jou plaas aan hom gegee het. Nou ja, ek het gister gesê wat ons moet doen.
kry mense daar, kry jou volksgenote daar, begin die beoefening van naaste liefde aktief te beoefen. Kom in die Gilgal klipwiel belofte in, wat 15 Julie verlede jaar op hierdie plaas gedoen is, waar ons vir almal sê, salf die hoeke van jou grond, met klippe op elke hoek, of 'n klip op elke hoek, en dan salf jy 'n klip in die middel van jou plaas, en jy spreek die seën wat Joshua vir die boerevolk gegee het, uit oor jou grond, en jy hou daardie seën in stand, deurdat jy die bose wesens van jou grond verwyder, of hulle iewers afsonder waar jy hulle kan beheer, sodat daar nie voorvadergees drek op jou grond kom, wat die beloftes wat jy gemaak het aan Vader, dan tot niet maak. Dit help nie, jy beloof om jou grond skoon te kry, in jou hart en jou fisiese grond, maar jy hou mense aan wat met heksery en towery en allerhande voorvadergees aanbidding en ander heidense godsdienste nie. Dan is jy nie apart nie. En jy kan slegs beskerming kry wanneer jy apart gestel is of jouself geheilig het. Vir die nuwe mense, heilig beteken apartheid in Hebreëus en in Grieks, niks anders nie. En dan kom jy met daai klip wat jy in die middel van jou plaas gesalf het, en jy bring hom, jy kom pak hom hier op die Gilgal klipwiel wat Joshua vir ons instruksies gegee het, om op te rig, sodat ons beskerming in die geestelike sal hê. En vir die nuwe mense, dis hoekom ons elke oggend afstap na daardie wiel toe. En om daardie wiel bid, vir ons volk, vir ons familie, vir beskerming, en dan ook spreek ons 'n seën oor hierdie land uit. En dit is 'n opdrag van Joshua vir hierdie geweldige geweld wat nou voor lê. Ek lees vanoggend 'n boodskap van 'n ex-Rhodesiër, en in 99 het hy gesê, almal is so braaf, hy lees al die kommentaar. Hy sê, ek sê vir jou, ek het gestaan in my huis in 1999 in Rhodesië of toe Zimbabwe, waar hulle met 'n polisievoertuig, 'n panservoertuig bo oor sy hek gery het tot by sy voordeur. Daar was 20 polisie gewees en daar was 20 soldate in gewapende voertuie, en agter die helende en skreeuende en tooi-toiende menigtes ex-terroriste en al sy werkers. Hy sê, dan kan jy maar so braaf wees soos jy wil. En hulle handig vir jou die brief en hulle sê, jy het 15 minute om van hierdie grond af te wees. Dis wat met hom gebeur. Hy sê, dis presies wat nou gaan gebeur met hierdie wetgewing. Dis presies wat gaan gebeur. Nou ja, wat ons altyd moet onthou, ek het gister dalk 'n bietjie uitgehak en ek het warm geword teen hierdie regering en dit wat hulle nou gedoen het. Maar ek wil vir julle iets vertel vanmôre. Weet julle dat Joshua Messia is in beheer van die Illuminati? Hy is in beheer van die wêreldmag. Hy is in beheer van elke leier en koning en president wat aangestel is op hierdie aarde. Hy laat alles toe. Hulle kan niks doen nie. Nie die paus nie, nie die hoogste organisasie, vrymesselaar, illuministe, wat ook al hulle doen. Dit alles word toegelaat deur hom. En so het hy Zuma afgehaal en Ramaphosa opgesit. En so het hy toegelaat dat hy die wet gemaak het, dat jy en ek glad nie meer wettige besit het nie. Dit is 'n wetsontwerp wat wettige, staatsgewettigde diefstal nou in hierdie land gebring het. Maar Vader het dit toegelaat. En dit is dat ons nie moet ons fokus verloor en die sambok begin gryp uit die hand van die Vader nie. Julle wat al deur 'n sambok uitgelooi is, die ouer mense, deur jou pa, wie wat maak jy as jy aan hy sambok gryp en jy probeer hom met sy hand uitdruk? Dan bars jy. Dan kry jy sommer van alle kante af, sommer die vuis op. Die sambok
is hierdie bose nasie wat Vader oor hierdie volk toegelaat het, want die volk het hom verlaat. En daarom moet ons verby die sambok kyk en kyk wat moet ons doen dat Vader die sambok wegvat. Hy beloof in die profesie, hulle sal mekaar die verderf inhelp. Hy sal dit so bewerk dat hulle sal op ons afstorm. En Omsiener van Rensburg sê, dit raak so donker dat hy sy hand nie voor sy oë kan sien nie. 'n ander tyd sê hy kan sy perd se manhare nie sien nie, maar hy sê hierdie laaste donkerte kan jy nie jou hand voor jou oë sien nie. So donker is dit. Nou laat ek vir julle sê, dit is besig om so donker in die geestesfeer te raak. Hier is vir die wit man niks oor nie. Of hy gee sy plaas oor aan Yeshua, of hy sal self in 'n sorgsentrum beland, bitter vinnig nadat die pandoers op die plaas arriveer het en hom kans gegee het om met sy 2 voete daar af te stap, want hulle sal nie eers sy voertuie vir hom gee nie. Dit is waar ons nou staan. Dit is die antichris. Verbloem nog onder allerhande ander goed. Laat ek vir julle sê dat daardie swart regering wat aangestel is hier nou, al die swart regering, word aangestel deur die groter magte in die wêreld. Hulle het nie 'n keuse nie. En ek het gister vir julle vertel waar setel daardie mag. Die mag setel in Londen. En dit is Esau se nageslag wat nog steeds Jakob se erfdeel soek. Jakob se erfdeel is Vader Jahwe. En hulle wil dit nie toelaat nie. So kry jou oë oop, praat veral met die nuwe mense wat vanoggend hier is. Begin jou lewe reg kry, begin die Messias se boodskappe lees in die Nuwe Testament, want daar's nie meer baie tyd vir die hele Bybel nie, en begin doen wat hy sê. Hy het baie goeie leringe in Matteus 5, 6 en 7, jy het dit nodig in jou lewe. Jy het niks met 'n kerk te doen nie. Dit gaan nie of jy gedoop of nie gedoop, klein of groot, en of jy nagmaal in bekers drink, en of jy Saterdag hou of Sondag hou nie. Al daardie goed is irrelevant as jy Yeshua nie lief het nie. Wanneer jy hom lief het, en ook 'n lewe lei vanuit sy liefde, sal die regte goed vir jou gegee word. Maar jy kan al daai goed nou doen, want jy het dit geleer in jou kerk, of in hierdie Israel gemeente, of wat ook al. Dit beteken 0 en 0 sonder Yeshua. Want ek het gister verduidelik hoekom. Want hy is die enigste een wat die materie oorwin. Ons gaan aan met die volgende boodskap, die stryd teen die leer van die Messias, die vervolging van hom wat hom bely, wat Yeshua bely. Ek het nou ongelukkig nie die nommer nie, maar dit is Bertha dat 2 Januarie 1941, die woord om daar te kry in die boek. Dit is onbetwisbaar beter om jouself voor die wêreld openlik vir die gemeente van die Messias uit te spreek, as om die teenstander, die Satan, Lucifer, ter wille te wees en die Messias te verloon. Want wie magtig is in die wêreld, kan tog nie die mag teehou wat Elohim hom gestuur het nie. Wie dus die Messias verloon, die verloon God. Self al spreek hy sy naam uit om sy geloof te bewys. Wat hy sê, jy kan maar God bely soos jy wil, maar as jy die seun verloon, ontken, dis wat verloon beteken, dan het jy 'n probleem. As hy diep gelowig is, sal hy ook die godheid van Yeshua erken. Want dan leef hy in die liefde, en die liefde erken Yeshua as Elohim se seun en verlosser van die wêreld. Hierdie insig is 'n gevolg van 'n diep geloof, terwyl die ongeloof die mens onbekwaam maak om die godheid in Yeshua te erken. Nou ja, in die later tyd, hierdie is ook daarom 80 jaar gelede, het daar nog 'n groter openbaring gekom dat hy en die Vader is een. Maar dit is slegs aan die einde van die tyd waar hierdie erkenning vir sekere mense geopenbaar word. Maar al erken jy hom dan net as die seun van Elohim, is dit 100% voldoende. Want die ander erkenning kom deur baie liefdeswerke, dit kom deur baie lees en baie vrae. Maar dis wat jy moet weet, dat die seun van God alles is op hierdie aarde. Hy sê self, alle mag is aan my oorhandig.
Nou as hy sê alle mag, ek praat nou uit Matteus 28 vers 18. Alle mag op hemel en aarde, sluit dit in mag oor Ramaphosa, oor Malema, oor 'n Jood wat daar in Londen sit, wat 'n haat vir die saad van Jahwe het. Natuurlik sluit dit hulle in. Hulle het geen mag, behalwe die mag wat hy toelaat, dat hulle het. En die mag wat hy toelaat, is omdat ons nie geluister het nie, omdat ons volk ongehoorsaam was. En ons nou uit hierdie gemors moet kom. As Yeshua Messia, Jesus Christus dus verwerp word, is die bewys van die ongelowigheid van die mens ook gelewe. En sulke mense behoort tot die wêreld, wat hulle self openlik teen Yeshua Messias opstel. Die wêreld sal eis om hom in geheel af te wys, want hulle wil dat sy naam nie meer genoem sal word nie. Hulle wil elke herinnering aan hom uitwis en die komende geslagte in onwetendheid opvoed. Hulle wil alles vernietig wat op hom betrekking het, om so 'n einde te maak aan die kennis oor hom en sy dade, en sodoende sal die stryd ontbrand. Wat ek net hier wil byvoeg is, ons het almal gedink hierdie charismatiese kerke in Amerika is vreeslik, the Jesus movement. Weet jy dat ek nou die dag gelees het, dat een van hierdie groot bewegings wat duisende mense trek, of miljoene lede het, hy het die naam Jesus Christus, die is die naam Yeshua, gebruik, en hy was in soveel moeilikheid, dat hulle hom hof toe wou vat, want dit is tot aanstoot. Maar hulle gaan te kere daar oor God en God en God. Nou God is net 'n titel. Lucifer is ook 'n God, julle het geweet. Hy is net 'n gevalle God. En dit is nou so erg, want hulle wil in die Christendom, wil hulle sy naam tot niet maak. Dis hoekom hulle in die eerste plek die naam Yeshua vervang het, direk toe hulle die Bybel saamgestel het. En dit is in stand gehou deur alle bewegings. Dit was maar hier aan die einde van die jare, 40 jaar gelede, wat mense die ware name weer begin gebruik het. Maar daarvoor moet jy oplet met wie jy te doen het. Die wat syne is, Yeshua sin, sal sy naam verdedig. Dis 'n baie groot waarheid. En as jy weet dat sy naam Yeshua is, sal jy daardie naam verdedig. En as jy nog nie weet nie, kom vra van my vanoggend, en ek sal vir jou boekie uit daai boekrak gaan haal, aanvaar geen ander naam nie, sodat jy die krag van die naam kan begin ervaar, wat in liefde uitgespreek word. Natuurlik beteken geen naam iets as daar nie liefde is vir hom nie. Hulle sal hom bely voor die wêreld en vol vuur oor hom en sy leer spreek. Maar hulle sal vervolg word ter wille van sy naam, maar tog die vervolging geduldig verdra. Hulle sal van bo krag ontvang, sodat hulle sy leer des te yveriger sal verkondig, hoe meer hulle bestry word. Die krag van Elohim sal sigbaar met hulle wees, en sy liefde sal hulle behoed, sodat die magtiges van die wêreld sal moet insien, dat hulle mag nie daarteen opgewasse is nie. Hulle sal moet insien, dat daar een magtige is, wie se werke duidelik te sien is. Dit sal hulle woedend maak, en hulle sal probeer om met alle middele hulle self as waar te bewys, en om hulle wil af te dwing, maar hulle sal deur Elohim God se hand getuigtig word, want wanneer die mens homself aanmatig om teen God self te wil opstaan, plaas hy homself geheel en al in die mag van die teenstander, en so maak Elohim God 'n einde hieraan. Daar sal dus 'n tyd kom, waarin wet na wet uitgevaardig sal word, en die mense voor die keuse gestel sal word om homself uit te spreek vir of teen die Messias. Net soos wat hulle nou wet gemaak het om jou grond wettiglik te steel, sal hulle 'n wet maak dat jy hom nie meer mag aanbid. Jy besluit self of jy sterk genoeg is in die geloof vandag, en of jy maar sal sê, ek kan nou nie eintlik iets doen nie, so ek wil nou nie in die moeilikheid kom nie, ek sal nou maar dit doen. Dan het jy reeds die slawe mentaliteit in jou. En as jy die slawe mentaliteit in jou het, sal jy 'n slaaf word van die dood. Want Lucifer is die dood. Die aanhangers van die wêreld sal hom prysgee terwille van ydel loon.
Hulle sal wel aardse voordele verwerf, maar daarvoor hulle siele verkoop. Baie sal prys gee wat eintlik hulle mees gewyde goed moes gewees het, naamlik die goddelike verlosser en die heiland van die wêreld. Maar die wat ter wille van sy naam vervolg sal word, sal duisendvoudig geseënd wees, want hy self sal hulle naby wees. Hy sal hulle leier wees in hulle stryd, en waar hy die leeraanvoerder is, daar sal ook die oorwinning wees. Selfs wanneer dit lyk asof die planne van die teenstanders sal slaag, sal dit tog bedrieglik wees. Die stryd sal maar van korte duur wees, en die wat vir die naam van Yeshua sal stry, sal oorwinnaar wees. Amen. Daar is daarom ietsie moois in die boodskap, en dit sal die stryd na die katastrofe sal van korte duur wees. Ek weet nie of dit 7 jaar gaan wees nie, en of dit 3,5 jaar gaan wees nie. Dis irrelevant, maar hy sê die tyd sal verkort word. Hierdie gaan hoofsaaklik oor die stryd na die katastrofe, na die derde wêreldoorlog, maar dis net so van toepassing nou. Want hulle is nou op die eind, hulle is besig en hulle beweeg na hierdie ding. Ramaphosa het nie verniet gesê, kom ons sit die padda in 'n pot water. En ons kook hom langsaam. En die padda gaan nie agterkom dat die water nou warm en warmer word nie. En uiteindelik swem daai padda in kokende water rond. Nou ons is naby die kokende waterpunt. Die hitte is al op. Weet dat hierdie kommunis, want dit is wat hy is en altyd was, het net een ding, en dit is om sy base ter wille te wees, om hier 'n kommunistiese bestel op te rig, waar die staat alle eiendom gaan vat. Onthou dat die banke besit die eiendom. So van wie vat hulle nou die grond? Van die boer of van die bank? Natuurlik van die bank. Nou wat gaan gebeur as hulle van die bank al hulle terugbetalings nou die bank het nie meer kry nie? Die eerste ding, daar sal 'n hengse val in die kosproduksie wees, want die boer is nie meer daar nie. En die boer kan nou nie meer leen nie, want watter bank gaan nou vir jou geld leen as hy weet, oor 6 maande is daar nie meer 'n plaas nie, en daar's 'n klomp barbare wat daar rondspring en rondhardloop op die plaas en alles stroop wat daar is. Wie gaan vir die boer geld leen? Hulle gaan nie. En ek sê vir julle, hierdie seisoen wat kom, die somerseisoen is amper verby, maar daar is 'n winterseisoen, gaan boere baie sukkel om lenings te kry, want die banke is ook nie dom nie. Maar die ander gevolg is dat die geldstelsel totaal in duie gaan stort. En moenie dink die kommunis wil dit nie hê nie. Dink julle nou Robert Mugabe, nee, daai aap, want hy is niks anders nie. Hy het geen breinselle nie. Dink julle, hy sou nou weggekom het met dit wat hy in Zimbabwe gedoen het, as die groot magte in Engeland hom nie toegelaat het. Natuurlik het hulle hom toegelaat. Sy ou dollartjie was op 'n stadium, ek weet nie hoeveel biljoen of triljoen dollars teen 'n rand of so iets. Belaglik. Dit gaan hier gebeur. Nie wat ek profeteer nie, maar Monsiene van Rensburg het gesê, julle sal hierdie geld in die mure uitplak, gaan niks beteken. En ons kan nou sien, daar sekere beginsels in die ekonomie wat gehandhaaf moet word, anders te val alles in duie. Nou vra jy vir my, staan dit in die skrif? Ja, dit staan in Openbaring. Ek gaan nou net nie die vers vir jou kan quoteer, maar daar staan, die hoer sal die dier haat, of die dier sal die hoer haat, ja, en sal haar verlate en naak maak. Die hoer is die stelsel van die Rooms-Katholieke Kerk, dis die wêreldstelsel wat ekonomies, polities en maatskaplik is. En hierdie dier is die goed wat uit die aarde voortgekom het. Dit is hulle wat jy nie kan beheer nie. Dit is hulle wat daardie dierstelsel voorstel. Naamlik totale afgodery, totale verwoesting, so sprinkane gaan hulle oor die aarde, en dit is hulle wat in 'n geweldige botsing gaan kom, en dit sal dan so die oorsaak wees vir die hele land se ekonomie in duie gaan stort. Dan sluit ek af, die vraag is, wat gaan met ons gebeur, hier op die plaas?
nou kan ek vir julle sê, met die gelowiges niks. Hierdie plaas is afgeseël. Op hierdie plaas het Vader gekies om sy pilaar, sy Migdal-pilaar op te rig. Op hierdie plaas is alles van die nuwe leer van liefde wat beskikbaar is vir almal. Maar ek wil die ander waarsku, daar was 'n profesie gewees dat die Satan, die swart barbaar, kom tussen die wendies en hy haal hulle uit wat nie by Vader is nie. Onthou julle dit nog? So, moenie gerus wees en sê, okay, ek bly nou lekker hier nie, dit gaan nou mal hier buite om ons, die plase word gevat. Daai ou op Dirk en sy mense sal sorg dat ek lekker veilig is. Moenie so seker wees nie. Jy moet in jou hart, jou 4 hartkamerhoeke gesalf hê. Anderste is jy op die oop veld. Amen.